Magic Bait sit ons met verskriklike baie goeie produkte en een van ons unieke produkte is die oorspronklike tubie wat vervaardig word deur Magic Bait nou al vir baie jare en kom in verskillende geure. Baie van jou hoofgeure kom in 'n tubie voor en wat lekker is van die tubie is, is altyd vars. En wat 'n tubie is, dit is 'n kombinasie tussen koekmeel en mieliemeel. Wat lekker is van die tubie is as jy hom oopgesny het, sny jy net die puntjie, net 'n klein puntjie af, soos daarso op daai puntjie. En jy sal sien as ek hierdie ding begin druk, hierdie tubie begin druk, kom die deeg uit. Nou wat nice is van hierdie tubies is, as jy hom klaar gebruik hierdie dag, het jy nie nodig om hom weg te gooi nie. So ek sê jy sny net die puntjie af en jy druk 'n stukkie uit en daai stukkie druk ek gewoonlik maar so plat, wat nie regtig nodig is nie. Ek druk hom so plat daarso en daai gedeeltetjie seël hierdie tubie pakkies vir my baie lekker. Met my volgende hengelsessie, al wat ek gaan doen is ek gaan daai puntjie afhaal en ek kan hom weer gebruik. Jy kom baie ver uit en jy kan vir baie jare met so 'n tubie uitkom en jy het nie nodig om elke keer 'n nuwe tubie te koop nie. Nou baie mense gebruik tubies op verskillende maniere. Gebruik dit as 'n gewone hoekas, net so sonder enigiets, maar waarvan ons hou daarvan, ons hou daarvan om 'n tubie saam met 'n bleeding floatie te gebruik. Nou ek het 'n stroppie hierso gelaai met 'n Banana X bleeding floatie en agter op my Banana X bleeding floatie gaan ek hierdie tubie opsit. Ek haal net 'n klein stukkie af. Ek rol hom in 'n bolletjie en ek sit hom agter my floatie en ek maak hom net mooi agter daai floatietjie. En daarso het jy 'n lekker tubie agter op jou hoek. Wat lekker is hiervan is as jy wil hê dat daai floatie moenie baie hoog dryf nie, dan sal jy weet 'n tubietjie of so opsit wat hom bietjie agter op die bodem sal sit. So ja, ons het verskriklik baie geure om van te kies, baie populêre geure, en wat lekker is van die tubies, soos ek sê, is jy kan hom oor en oor gebruik. En as jy hom reg afsny op die punt, dan bly hy vars vir baie baie jare.